Kom ons kyk of jy al jou klankies wat jy geleer het al goed ken. Kom ons kyk na die volgende prentjies. Watter prentjie begin met 'n m? Is dit die maan, aap, hen of beker? Jy kon mooi sien. Dit is m vir maan. Watter prentjie begin met 'n l? Ons het die prentjie van 'n pikkewyn, olifant, leeu en eend. Watter een dink jy is dit? Reg. Dit is die leeu. Kyk na die volgende prentjies. Daar is 'n graaf, 'n blom, son, appel. Watter een van hierdie prentjies begin met die klankie s? Pragtig. Dit was die son. Hier het ons 'n sambreel, bal, boot en otter. Watter prentjie begin met 'n o? Mooi so. Dit is die o vir otter. Watter prentjie begin met 'n a? Ons het 'n prentjie van 'n akker, eier, pen en tafel. Dit is die akker. Hoor julle? A vir akker. Watter prentjie begin met 'n t? Is dit lemoen, boom, slak, tee? Mooi geluister. Dit is tee. Hier is 'n dinosourus, emmer, beer en fiets. Watter prentjie begin met die lettertjie e? Dit is die e vir emmer. Watter prentjie begin met 'n h? Is dit die stoel, huis, klok of boek? Mooi gehoor. Dit is h vir huis. Watter prentjie begin met 'n k? Is dit die ketel, wolf, swembril of wolk? Dit is natuurlik die ketel. Watter prentjie begin met 'n r? Is dit die kiwivrug, koek, rys of pan? Dit is die rys. Jy het nou sommer baie lekker saam met juffrou geoefen, maar nou wil ek hê jy moet 'n papier vat en vir my 'n prentjie teken by die verskillende klankies wat jy al geleer het. Lekker oefen!